altyd my stok is in die water. Ek wil net 'n bietjie vir julle tip gee. As ons net so af beweeg hier oor, as julle sien, hier is my voeremmertjie. En as jy mooi in die voeremmertjie kyk, kan jy sien daar's klaar twee voerballe met floutjies aan. Die rede daarvoor is, terwyl jy stok in die water is, kan jy so lank jou voerbal en jou hoekaser laai en dan sit jy dit so in jou emmertjie. En as jy dit in die emmertjie en dan gooi jy net 'n handdoekie daaroor, dit hou dit vogtig. Die rede hoekom ons dit doen is elke keer as jy moet aasdryl, vat dit die gemiddelde persoon tot 10 minute. Nou as jy dit vat dat kom ons sê jy vang 10 vis en elke keer vat dit 10 minute om aasdryl, is dit 100 minute wat jy stok buite kan die water is. Dis 'n uur en 40 minute. Wat jy potensiaal meer tyd in die water kon gehad het, wat jy meer buite kon gehad het. So as jy nou in katrol en jy wat so hakie stropie af, hakie net wie hierdie stropie af en jy gooi onmiddellik en jy verloor geen tyd uit die water uit nie.